Goeiemôre en hartelijk welkom op Grootplaas saam met my Elsa Estreisen. Willie Klek van die Veediefstal Voorkomingsforum gesels vanoggend oor die jongste nuus rakende veediefstal en die verlies wat die landbousektor as gevolg van hierdie probleem lei. Maar dis nou eers tyd vir vandag se landbounuus. So wat 1/3 van die 700.000 hektaar plaasgrond wat die regering beskikbaar stel as deel van sy grondhervormingsprogram, word reeds bewoon. Die regering het sowat 900 plase beskikbaar gestel vir verhuuring aan opkomende boere. Dit is hoofsaaklik in Noordwes, Limpopo en Mpumalanga. Volgens Business Day het die minister van Landbou, Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling, Toko de Diza, op 'n parlementêre vraag geantwoord dat 205.579 hektaar deur omliggende gemeenskappe gebruik word, terwyl 31.886 hektaar onwettig beset word. Die polisie in die Vrystaat het afgekom op die liggaam van 'n man op 'n klein hoewe in Viljoenskroon. Die man is met 'n elektriese koord vasgebind en met lakens toegegooi. 'n buurman het gesien die man se kamervenster is oop en die diewering afgebreek. Hy het die polisie in kennis gestel waarna die man gevind is met verskeie steekwonde aan sy kop. Sake van moord en huisroof is geopen. Niemand is nog in hegtenis geneem nie en die ondersoek duur voort. 'n Verdagte sal woensdag in die Landdroshof in Vereniging in Gauteng verskyn in verband met die moord op die Vrystaatse boer Petrus de Kok. Die 69-jarige de Kok is in 2018 op sy plaas Grootwaag gevind. Plastieksakke was in sy keel afgedruk en hy was met ysterdrade vasgebind. Hy is glo deur 3 mans aangeval wat daarna met sy vuurwapen gevlug het. Die polisie sê die verdagte staan tereg op verskeie aanklagte onder andere roof, nadat hy die naweek in Sharpeville, Gauteng in besit van de Kok se vuurwapen in hegtenis geneem is. Die Weskaapse damvlakke bly belovend en staan die week op gemiddeld 80%. Die Bergrivierdam het tans 99,9% water, Steenbras Laar 95,8% en Theewaterskloof 100,8%. James Brinstein van die plaaslike regering sê, hoewel die provinsie se damme feitelik vol is, moet inwoners steeds water bespaar, want die somer is om die draai. En besoekers aan die plaaslike kliniek in die Jeffreys Bay omgewing in die Ooskaap het plantkussies met spinasie-saailinge, kompos en opleiding ontvang, om hulle te help om kos op die tafel te sit. Die groente in 'n boksprogram bied waardevolle vaardighede en opleiding aan pasiënte en kliënte. Die Jeffreys Bay windplaas het 200 plantkussies geborg, wat 6 maande op die perseel sal bly, waarna die eienaars dit huis toe sal kan neem. 'N woordvoerder van die maatskappy, Glengewe Gadebe, sê 40 personeellede en kliënte het reeds opleiding ontvang. Daarmee vandag se landbounuus. Grootplaas het verlede week besluit om geld in te samel en ons boere te help om te oes uit die as na die onlangse brande wat soveel skade in groot dele van die Vrystaat, die Noord-Kaap en Noord-Wes veroorsaak het. Die geld wat die Grootplaas oes uit die as hulpfonds insamel, sal dan tussen 3 rolspelers in die landbousektor en in die verskeie provinsies verdeel en geskenk word. Hierdie 3 rolspelers is Vrystaat Landbou, Agri Noord-Kaap en Agri Noord-Wes. Die skenkings kan dan aangewend word vir broodnodige behoeftes wat deur elke rolspeler geïdentifiseer en bestuur sal word. Help ons boere om weer op te staan en te oes uit die as. Besoek asseblief die Grootplaas Facebookblad vir meer inligting en volg die Back a Buddy skakel om 'n bydra te lewer indien moontlik. En ek wil sommer net byvoorbeeld sê baie dankie vir al die skenkings wat ons reeds ontvang het. Ons is nog glad nie waar ons wil wees nie, so indien dit moontlik is, gaan lewer gerus en asseblief 'n bydra. Willie Klek van die Veediefstal Voorkomingsforum gesels vanoggend oor die jongste nuus rakende veediefstal en die verlies wat die landbousektor as gevolg van hierdie probleem lei. So goeiemôre Willie en hartlik welkom. Goeiemôre Elsa, dankie vir die geleentheid om julle te gesels. Goed Willie, ek dink ons moet begin met 'n oorsig in terme van hoe groot hierdie probleem tans in die land is. Elsa, die tendens in Suid-Afrika is nogal heel interessant, is hy volg 'n werklikware 10-jaar siklus waar hy 'n 5-jaar opwaartse kurwe volg en 'n 5-jaar dalende kurwe volg. Ons is op hierdie stadium in 'n stygende kurwe. En as 'n mens kyk na die hoeveelheid vee wat ons verloor in Suid-Afrika op 'n jaarlikse basis, het ons so 219.000 stuks vee verloor verlede jaar.
waarvan 68.000 beeste verloor is, 110.000 skape, en die bokke is in omgeving van so 45.000 na 50.000. So, dit is die hoeveelhede wat ons verloor op. As mens kyk na die dagelikse impak, 250 skape, 180 beeste en so 120 bokke wat verloor is, ekonomies van aard kyk een mens, dan so 4 miljoen randse verlies per dag, en op een jaarlikse basis so 1.2 biljoen wat die landbou verloor is gevolg van veediesstap. Dit is een baie breie oorsig om net die idee te gee van hoe en wat aangaan, maar dit lyk nie of ons werklik waar in Suid-Afrika een verskil maak in veediesstal nie. Hy bly maar net waar hy altyd is. Hy neem nie met rasseskreeuwe toe nie, maar hy daal ook nie met rasseskreeuwe nie. So, uit die aard van die saak klink het so bietjie kommerwekkend, weet wanneer een mens na jou luister in termen van die vinnige oorsig wat jy nou met ons gedeel het, is die situasie buite beheer? Ek weet, jy sê nou dat daar nie kenmerkende daling of een stijging is nie, maar voel het so bietjie asof die situasie buite beheer is in termen van hoe dit hanteer of bestuur word? Ja, so sê so mens, wat baie interessant is, is dat die tendens wat ons nasionaal sien, die tendens wat ons op provincies sien, verskil in totaliteit van mekaar. Ons kry provincies met baie groot dalings. Provincies wat in die afgelopen jaar baie groot dalings gehad het, is Weskaap, Noordwes, en dan het ook Limpopo een daling gehad. Die provincie en die Vrystaat het ook een relatieve daling gehad in Vredestal. Maar ons kyk hier na sake. Ons kyk nie hoeveel het vee gesteel nie. As een mens kyk na provincies waar die aantal sake vermeerder het, is het Noordkaap, Mpumalanga, Ooskaap en Gauteng, het een massieve toename gehad in die aantal sake. Maar wat ons waarneem op hierdie stadium is dat waar die aantal sake so drasties afgeneem het, soos bijvoorbeeld in die Weskaap 25% sake afname, jy kyk na Noordwes met 15% afname, is dit nie te sê dat die hoeveelheid vee gesteel in die selfverhouding afneem nie. En bijvoorbeeld in die Vrystaat waar jy sien as een groot afname in die aantal sake, is daar toch een toename in die aantal vee gesteel. Jy mens moet baie versigtig kyk na hierdie goed. Kyk ons na hoe ons met die politie saamwerk, baie, baie goeie samenwerking met die topstrukture. Ons probleem in samenwerking is erg waar nie binnen die topstrukture op nationale vlak nie, dus ook nie met die strukture binnen die beheerstrukture binnen provincies nie. Ons probleme is individue binnen die veediesstal eenhede wat vir ons bepaalde probleme gee. En dan het ons ook baie groot probleme met gewone polismanne wat in gewone politievoertuie rondry. Ons moet eindelijk sê dat die probleme wat ons het met die veediesstal eenhede weglaatpartij is teenoor die probleme wat ons het met die politie in uniform. Willie, dit is baie interessant, want ek meen ek het so rukkie gelede met verteenwoordiger in die Vrystaat gesels, na aanleiding van die feit dat dit steeds een groot probleem daar is, maar ek neem anders dan soos wat jy sê, een mens moet dit net in context sien of in die regte verhouding. Maar ons gaan nou verder met jou gesels, so bly gerus ingeskakel vir die res van hierdie gesprek net hierna. Ons gaan voorbeeld vanoggend se gesprek met Willie Klek van die Veediefstal Voorkomingsforum. Nou Willie, jy het nou vir ons een mooie achtergrond of oorsig met ons gedeel na aanleiding van die nationale probleem en ook so hier en daar gefokus op verskillende provincies. Maar ten spyte van die feit dat het miskien toeneem of afneem in sommige provincies, wat sou jy sê is die oplossing om hierdie probleem in die toekoms, en ek wil vooral sê die nabye toekoms en dan miskien ook oor die langtermyn, beter te bestuur en om miskien samenwerking tussen julle en die polisie te bevorder? Ons op hierdie stadium het ons die forums, ons het die veediesstal inligtingcentrums op plaaslike vlak, wat nie in alle provincies baie goed functioneer nie. Provincies waarin die veediesstal inligtingcentrums baie goed functioneer, is in Mpumalanga, Gauteng en dan in Noordwes. In die andere provincies het ons nie die absolute samenwerking nie en veediesstal inligtingcentrums word deur die plaaslike gemeenskappe gestig, wat nie deel is van die gemeenskapspolisieringsforums nie. En waar ons hierdie
Chemiese inligtingseentrums behoorlik van die grond af kry. As samenwerking tussen die polisie, die aanklaers, korrektiewe dienste is op plaaslike vlak tussen die boere en die betrokke rolspelers in die strafregtingstelsel sien ons relatief baie goeie sukses, goeie arrestasies en goeie vonnisse, maar waar hierdie strukture nie behoorlik funksioneer nie, het ons probleme. En is dit van ons kant af, van die forumse kant af, altyd belangrik om vir onverplaaslike boerderygemeenskappe te vra om vir die inligtingseentrum so spoedig as moontlik saam met julle provinsiale Vredestad forum te stig. Ek is bewus daarvan dat die Vrystaat op hierdie stadium besig is om 'n distrik Vredestad inligtingseentrum te stig in Bethlehem en baie vinnig van die grond af sal kom en dat ons daar ook in die Noordoos Vrystaat in afname in Vredestad sal sien as die forums behoorlik funksioneer. Goed, soos jy sê dat dit in hierdie stadium dalk neerkom op 'n kapasiteitsprobleem in die verskillende gemeenskappe. Absoluut, die gedoen gaan daaroor is, ons kan nie verwag dat net die polisie iets daarin moet doen nie. Wanneer mens kyk na die voorkoming van misdaad en mens kyk na hoe misdaad gepleeg word en die teorie van die kriminologie wat daar aangekoppel is, moet die totale gemeenskap saamstaan om misdaad te voorkom. Dit is nie net een rolspeler nie. Almal is, soos in die Engelse term, almal is guardians, almal is daar voor verantwoordelik om op te pas en te sien dat misdaad nie gebeur nie. En sodra ons dit nie gaan sien, solank as ons dit nie gaan sien as 'n gesamentlike gemeenskaplike probleem nie, sal ons nie hierdie probleem oplos nie. Ons moet dit as 'n totale gemeenskap aanpak en nie as individue. Goed, Willie, dan moet die mens natuurlik verwys na navorsing in hierdie verband en ek weet jy het iets interessant om met ons te deel na aanleiding van navorsing wat onlangs gedoen is. Ja, Elsa, wat met basies gebeur het is, ons het in 2013 met 'n student by my gekom en gevra of sy dalk kan navorsing doen oor Vredestad en het ons bietjie lank gesels en ons het agter in tot ons basies besef is dat ons nie veel weet oor die veedief in Suid-Afrika nie. Ons weet vee word gesteel, maar ons weet nie wie is ons vyand nie. Ons weet nie hoe lyk hierdie persoon nie, ons weet nie hoe opereer hierdie persoon nie, ons weet nie hoe die persoon werk en dink en so voort nie. En in 2013 het Cecilie Dorewaard begin met 'n studie oor die profiel van die veedief. Die graad is so pas aan haar toegeken, so 'n maand terug en is hierdie studie nou vir ons beskikbaar. Ek was baie nou betrokke by die studie. Dit is 'n studie wat volume gewys so 375 bladsye beslaan. Sy het met 35 oortreders van Vredestad in gevangenisse gaan onderhoude voer. Sy het met slagoffers van Vredestad gaan onderhoude voer met polismanne ensovoorts en dan is sy nou vir ons 'n baie goeie opsomming gemaak van hoe lyk die veedief in Suid-Afrika. Baie van hierdie goed is vir ons algemene kennis, ons weet hoe dit werk en sovoorts, wat vir my persoonlik wat al baie jare met hierdie goed betrokke is. Interessant is die feit dat 80% van veediewe is ken glad nie die slagoffer by wie hy steel nie. Hy is glad nie bewus van wie die slagoffer is nie. En dit was vir my baie interessant. Die ander een wat vir my baie interessant is waar kry die veedief sy inligting? En in die omgewing van tussen 70 en 85% van ons veediewe kry hulle inligting wanneer daar drank betrokke is. Met ander woorde, het sy in 'n tavern, het sy in 'n kroeg of haar lokaal. Hulle is daarop geneig om werkers in hierdie bepaalde omgewings te teiken. Hulle dan identifiseer die wat baie maklik praat en baie graag voortvarend is oor die plekke waar hulle werk en hoe dit daar werk ensovoorts. Hulle gee dan vir hierdie persone drank in en maak hom dan praat om inligting oor sy werkgewer beskikbaar te maak sodat die persone weet hoe en waar hulle kan steel. Dis ook baie interessant is dat die
weduwe is relatief georganiseerd en per misdaad, maar daar is nie baie gevestigde syndikaate nie. Hulle, wat hulle wel doen is, hulle werf mense vir 'n bepaalde weduwestel project en sodra hulle klaar is met die project, dan spat hulle uit mekaar uit. En dit is precies dieselfde tendens wat ons sien by die roof van voertuie. Ons sien precies dieselfde met transitoroewe. So hierdie is 'n tendens in Suid-Afrika waar syndikate of georganiseerde misdaadgroepe nie baie lank by mekaar bly nie. En dit is nie so baie maklik opgespoor kan word. Ja. Willie, dit is baie interessante inligting wat jy nou met ons gedeel het, en ek dink, jy weet, dit wys jou net hoe belangrik navorsing in hierdie verband is, en ek neem ook aan hoe gereeld of op hoe gereelde basis so iets behoort of moet gedoen word. Baie dankie vir jou tyd vanoggend, en dit was dan Willie Klek van die Veediefstal Voorkomingsforum. Skakel môreoggend weer in op Groot Plaas, want ons maak kennis met die nuwe hoofuitvoerende beampte van die WRSA, Richard York, om uit te vind hoe hy sy nuwe taak en verantwoordelikhede gaan benader. Geniet die res van jou dag.